Ooit gewonder waarom sommige voorstelle wen terwyl ander misluk? Die geheim lê daarin om jou voorstel in lyn te bring met die kliënt se doelwitte. Hierdie beleining kan jou sukses maak of breek en die weg baan vir 'n oortuigende voorstel. Duidelike beleining met die kliënt se doelwitte en doelstellings is noodsaaklik. Mededingende pryse en waardedemonstrasie lok kliënte se belangstelling. Gedetailleerde, akkurate projekomvang skets verwagtinge en bou vertroue. Sterk aanbieding en professionaliteit verhoog die geloofwaardigheid van die voorstel. Omvattende begrip van kliëntbehoeftes help om die voorstel effektief aan te pas. Opvolgkommunikasie versterk toewyding en ondersteun kliëntbetrokkenheid. Ten slotte, fokus op kritieke suksesfaktore in voorstelle verbeter aanvaardingssyfers en versterk kliëntverhoudings. Sukses in voorstelpogings vereis strategiese beleining met kliëntverwagtinge en 'n professionele, kliëntgefokuste benadering. Dankie dat u by ons aangesluit het.